Dis Hannes Visser van die Oudtshoorn Koerant. Maandag 2 Julie, ek is op die hoek van Bloemstraat en Langenhovenstraat waar hierdie Opel so rukkie gelede in 'n voertuig vasgery het wat voor hom ingery het. Die Opel was met Langenhoven weg onderweg hier by hierdie kruising. Toe die ander voertuig by hierdie kruising skynbaar voor hom ingery het. Die ander voertuig staan hier aan die bokant van die pad. Die bestuurder van die voertuig is in die ambulans. Hy het 'n besering opgedoen. Ek is nog nie seker wat se voertuig dit is nie. Ek het sopas hier aangekom. Hy het hierdie Datsun getref wat hier staan op die oomblik. Hy het hom hier op die agterkant getref. Die botsing het daar plaasgevind waar die bus nou ry. Die Opel het van daai kant af gekom in die rigting van Oudtshoorn en die Datsun het hier oor die kruising gery hier in my rigting. Het hulle mekaar daar getref by die kruising.